Ons video afkondigings gaan rechtig baie goed so ver. Die enigste kritiek wat ons gehad het, is dat het een klein beetje meer leven kort. Onthou ons Bybelskool wat vanochtend begin en ook die 11de, die 18de en die 25ste plaasvind in die kapel om 9 uur tussen die twee erediensten. Dit wordt aangebied door professor Nelis Niemand en die thema is missionaliteit. Onthou om jou naam by die inligtingstoonbank op te schrijven zodat ons weet hoeveel boekies daar moet bestel word. Op 12 februari om 6:30 die aand is ons nieuwe lidmate bijeenkomst in die Anroet Theater. Ons vraag dat jy teen 7 februari jou naam sal opskryf op die lijst by die inligtingstoonbank of vraag vir Louise Marie om meer te wete te kom. Ons graad 4 tot 6 groeigroepen. Ons het 'n kamp die 9de tot die 10de februari. Hier by die kerk, ons kom 6 uur vrijdag aand by mekaar en ons vertrek hier soos teen 2 uur se kant van die terrein af. Jy hoef net jou slaapsak en 'n kussing saam te bring en verder sal ons die wat ingeskryf het, laat weet wat hulle nog kan saambring. Bring ook 'n positiewe gesindheid. Asseblief. Ons herinner julle ook weer aan ons huwelikskursus die 21ste, 28ste februari, as ook 7 maart. Dit begin om 6:30 die aande in die Anroet Theater en word deur Dominee Zander gelei. Dit is losweg gebaseer op die Alpha huwelikskursus en is 'n moed vir enige getroude paartjie. Vir meer inligting, skakel asseblief die kerkkantoor of vra by die inligtingstoonbank. You called me out upon the waters. Ons gaan in die maand van Februarie by Tygerpoort bietjie eksperimenteer met verskillende maniere van aanbid in ons aanbiddingsreeks in die aandienste. Die 4de Februarie skop ons af met 'n typiese groot lofprysingsdiens met 'n groot orkes. Die 11de februari hou ons weer 'n baie unieke meditatiewe tipe diens, wat 'n bietjie stiller gaan wees. En op die 18de februari, en hierdie is baie belangrik, skuif ons in die Anroet Theater in, ja, julle het reg gehoor, vir 'n baie meer ontspanne, akoestiese diens, waar net akoestiese instrumentatie gebruik gaan word, en dan eindig ons die reeks af in die aandiens van 25 februari. Kom leer meer oor wat het eintlik beteken om te aanbid. Onthou asseblief ons gesinskamp van die 23ste tot die 25ste februari weer hierdie jaar by die Remardo vakansieoord. Bespreek teen, en hier is baie belangrik, 5 februari, dus sluit die inskrywings hierdie week. Kom, maak die saak hoe jou gesin saamgestel is nie, of dan nou kinders is of hondjies of so. Vra asseblief by die kerkkantoor of by die inligtingstoonbank vir meer inligting. Onthou Joshua na die reën is 16 februari hier by ons in die Anroet Theater. Dit gaan 'n genoeglike aand wees met wonderlike musiek. Kaartjies is R170 en is beskikbaar by die theater skakel op ons webwerf of by die kerkkantoor. Bring jou eie glas, 'n wynkie en ietsie om te eet. En ons sien jou daar. En gee Tygerpoort se lese se mantra vir die jaar. Hy moet meer word en ek minder.